Goed, hier is 'n kameeldoringboom. Ek weet nie hoe om noem hulle dit nie, want ek kan nie dink dat 'n kameelperd Jan wil eet nie, want hy goed steek. Soos die duivel jou steek die dag sy gevrek het na 'n sondige lewe. Maar nie te min. Sjoe. Ek dink ons alkeen gaan vir ons 'n doringkie nominate. En dan gaan ons maar nominate waar ons hom wil indruk. Ek het nog nooit in my lewe 'n piercing gekry nie, want ek haat naalde met my lewe. Maar okay, ek sien Dennis het nou verskriklik lank en hard gepraat oor sy verlede sonder piercings en hy wil nou ietsie nuuts uittraai vandag en ek dink jy is 'n wyse keuse om die droogste gebruik vir jou eerste keer nie, as jy weet wat ek bedoel. Ek het eks eerste, ek het hierdie ouetjie genominate. Ek hoop hy sê die doring breek af hoor in die middel van Japan. En seer kry en wat ever jy wil noem nie. Weet jy maar, jy is hier. Ek het dit, ek gaan net vrug lees, kyk. 1, 2, 3. Ja, papi! Oh ja! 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 Machine. Ek is so trots op dit is. Ek, my awesome is weg, ek nie geloof nie. Technologie se moer. Kameeldoring, papi. Wat het vir so gewees? Ek dink dis hulle het gedoen het in die ou dae, nee, dis waar piercings vandaan gekom het. Alles kameeldoringboom. Ek sê jy seer steek, sê jy self steek. En ek dring myself my vinger. Voorheen was handvol. O ja. Pop, ons wag vir die pop gelei. Hy's die. Ja, hy's nie. Hy nou jou ma se sinker. Dis wonderlik. Ek voel sy pyn. Hierdie ding begin 'n brand soos maar die Wat 'n kleintjie bro, wat... Doe jy alle plekje nie, doe. Dis dom. Je kort so'n visoekie door die bek. Of kameeldoring. Ja, rader. Hier is ook een fashion piercing. Niks traditioneel omtrent hierdie ene nie. Oké, jy gaan vinnig wees. 1, 2, 3, go. Oeh! Hy is deur. Ek het die punt gesien. Oeh, hy is deur! Dat is soveel beter as die tandestokkie. Oh. As jy dan onthou so'n paar reekse terug, dat is soveel beter. Oké, joh, gemakkelijk hoor. Goed, Malnieke gaan my piercing artist wees, as jy het 'n artist kan noem. Dus soos ek vroeger gesê het, ek wil 'n bietjie Afrika ooring hê. Ek gaan gee die saaries my tak agter die ore. En soos 'n Zeffie-like. En Nika, ek dink, doen sy my hierdie oor. Bye, Dirk. Oeh, ja, hij is mooi. Wacht hoor. Oh. Amadeer. Ik zie nog wel die pijn. Oeh, ja! Yeah! Ik is duizelig. Je ziet mijn neer van mijn neer. Ik is duizelig. Ik kan zeggen dat het lijkt cool. Hè? Ik pause about uit. Hij zei het lijkt cool. Mijn mooi, bro. Mooi, ja. Nummer 2 af. Oké, lekker uit. Ek het gehoor wat gebeur het. Ek het gehoor hoe gaan hy deur. I don't like drugs, drugs like me. Was Henkie boom boom en ek het twee oorbelle.